Daar is verskillende maniere om mekaar te groet. En meeste van die kere wanneer ons iemand groet, dan doen ons dit uit oordenklikheid of omdat ons maniere het. Wanneer ek in die oggend iemand by die kantoor sien, dan sal ek vir hulle sê goeiemôre en dan vra ons ook partykeer vir hulle hoe dit met hulle gaan. Wanneer ek iemand in die verbygang sien, sal ek ook net vir hulle sê hi. So het ons al hierdie verskillende maniere om vir iemand te sê goeiemôre of hi of hallo of good morning of so groet ons in die verbygang partykeer mense. Ofwel meeste van die kere groet ons iemand wanneer ons hulle sien. Partykeer, soos ek ook nou gesê het, is dit net omdat ons oordenklik is en maniere het. Maar die gevaar daarvan is dat ons nie altyd luister of oplet nie. As ek in die oggende vir die kantoordame sê goeiemôre, dan let ek nie altyd op wat is hulle emosies van die dag nie. Wat is hulle gemoedstoestand vir die dag nie. Partykeer tot my skaamte weet ek nie eers wat hulle aangehaat het op daardie dag wat ek hulle gegroet het nie. So gebeur dit dat wanneer ons in die verbygang ook iemand sien en net vir hulle sê hi, dat ons nie oplet eers na wie dit was nie. Wie het jy vandag by die winkels gesien toe jy vinnig daar verby hulle gestap het? Of gister toe jy by die winkel was, vir wie het jy net so vinnig in die verbygang gesê hi? Dit is wat gebeur baie keer wanneer ons mekaar groet. Partykeer wanneer ons dan nou die tyd neem om vir iemand te sê hoe gaan dit, dan luister ons ook nie altyd na daardie antwoord wat vir ons gegee word nie. Nou hier in Suid-Afrika met ons absolute rykdom van mense en al hierdie verskillende tale wat ons het, weet ons ook dat ons mekaar leer groet in ander tale, selfs al is dit die enigste woorde wat ons kan sê in een van hierdie 11 amptelike tale wat ons het. Nou geliefdes, in Zulu groet ons mekaar met die woord Sawubona. Nou dit beteken ek sien jou. Dit beteken ek respekteer daardie persoon. Dit beteken ek neem ag op daardie persoon wat ek sien. Dit dwing ons om so klein bietjie stil te staan en te wonder, fokus ons, respekteer ons iemand, ag en sien ons regtig daardie persoon wat ons groet. Sawubona. Ons ag daardie persoon, ons sien daardie persoon. Dit dwing ons om vir 'n oomblik net stil te staan en daardie persoon in sy absolute mensheid raak te sien. Die antwoord daarop sal dan wees Sikbona, wat dan beteken ek is hier. Dankie dat jy my geag het, dankie dat jy my sien en ek is hier. Hier is ek teenwoordig, wat weer daardie wederzijdse respek is, wat weer vir daardie persoon sê, dankie dat jy my ag en my raak sien, dankie dat jy hierdie tyd by my spandeer. So baie gaan ons deur die lewe en dan groet ons mekaar net sommer so vinnig in die verbygang. Partykeer net omdat ons dit moet doen. Maar hierdie absolute groet in Zulu het my weer laat besef dat ons so 'n bietjie tyd by mekaar moet spandeer. Dat ons mekaar moet raak sien en dat ons mekaar moet ag. Sodat ons regtig sien hoe hierdie persoon se emosies of gemoed het dalk vandag nodig dat iemand net na hulle kan luister. En wanneer ons onsself in die absolute teenwoordigheid om vir daardie persoon te sê, ek is hier, wanneer ons daardie persoon ag, en wanneer ons ons teenwoordigheid gee, dan word daar soveel meer oopgesluit. En dit laat my die hele tyd dink aan hierdie teksgedeelte in Genesis 28 vers 15, waar God antwoord op Jakob. Nou met dit alles wat gebeur het, sal mens eintlik dink dat God nou vir Jakob ook moet reghelp. Maar al wat God vir Jakob sê is, ek is hier. Ek gaan jou help, ek gaan jou beskerm. Geliefdes, ons hoor vanoggend in hierdie rykdom van 'n groet. Ek sien jou, ek is hier. En dit is ook wat die Here vir ons antwoord. Ek is hier, jy is nie alleen nie, ek sien jou, ek ag jou. Ek is hier om jou te help en jou te beskerm. Waar jy ook al gaan. Geliefdes, wanneer jy vandag iemand sien, moet hulle nie net so in die verbygang groet nie.
Spandeer daar die oomblik om teenwoordig te wees, om daar die persoon te ag, ook daar waar hulle is, om hulle raak te sien. Want dan ontdek ons ook soveel meer. Want dit is wat God doen. God spandeer daar die absolute teenwoordigheid by ons. God sê vir ons, ek is hier.